just run away, Forrest. Run, Forrest! Run away! Hurry! Get the bags! Hurry up, let's get it. Come on, look out, Johnny, here we come. Get you! Run, Forrest, run! Run, Forrest! We're back here, you. Run, Forrest, Now, you wouldn't believe it if I told you. But I could run like the wind blows. From that day on, if I was going somewhere, I was running. Run, Forrest, run. Ons almal ken die fliek Forrest Gump. Wat hierdie karakter so spesiaal maak, sodat hy in jou hart inkruip, is dat hy eintlik geen held is nie. Hy is 'n gewone ou soos ek en jy. Trouwens, hy was verstandelik dalk 'n bietjie minder bedeeld as ek en jy. Maar wat hom spesiaal maak, is dat daar net mooi niks spesiaals aan hom is nie, behalwe sy verbete oorlewingsinstink. Hy staan ook nie so seer op teen sy boelies nie. Ons hou mos van ouens wat hulle man kan staan teen 'n boelie. Maar Forrest se vlugreaksie, sy weghol maak in 'n sekere sin van hom 'n vegter, sodat hy oorleef. Die polio oukie hardloop uit sy metaalbeenstutte uit, hè? En dit maak hom vry. Dit maak dat hy sy potensiaal ontdek in homself. Ek kan vir hulle weghardloop. Forrest Gump is daardie karakter in Jesus se gelykenis wat net een talent ontvang het. Maar hy begrawe dit nie. Hy woeker daarmee, want een talent is een talent. Môre. Ek hoop en vertrou dat dit met julle goed gaan. Daar is mense wat die afgelope tyd erg geaffekteer is deur COVID en dit na langer as 'n jaar. Ja, hierdie pandemie het vir ons in 'n greep hoor. En nou is dit nie net meer statistiek nie. Die virus eis die lewens van ons geliefdes. So baie sterkte aan Rihanna, Gerardus, Annemarie Kraus, sowel as die res van die familie met die afsterwe van Rihanna se pa, weens COVID-komplikasies. Kan ek vir julle sê, die trauma waardeur ons mense gaan is baie keer onbeskryflik. En hulle is nie die enigstes nie, daar is van ons mense, ek dink aan Pieter van Logrenberg, wat voortaan weekliks dialyse moet ondergaan weens nierversaking, ook as gevolg van COVID. François van Breda se pa, wat op 'n vroeë ouderdom oorlede is aan COVID. Ou Andy Gous, Andy wat verlede jaar ook oorlede is aan COVID.
Die ding wat mense vang is dat hulle nie by hulle geliefdes kan wees in daardie belangrike tyd van afskeid neem nie. Ek het met Andy gepraat, net voor hulle hom op die ventilator gekoppel het, en ek sal sy hygende stem nooit vergeet nie. Dankie Kobus, ons gesels later weer. En toe het ons nie weer gesels nie. Ja, so. Maar goed, ons skriflesings vanmôre met die tema Run, Forrest, Run is uit Hebreërs en Romeine. Kort gedeeltetjies. So kom ons begin by die brief van die Hebreërs. Hebreërs 12. Laat ons van elke las ontslaa raak, van die sonde wat ons so maklik omring, en die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Laat ons die wedloop met volharding hardloop. En dan op dieselfde trant, Paulus, wat sê, ons beroem ons ook op ons verdrukking, omdat ons weet, verdrukking of swaar kry bewerkstellig volharding. En volharding lei tot betroubaarheid. En betroubaarheid tot hoop. En die hoop beskaam nie, want God se liefde is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Dis ons skriflesings. So voor ons Bybelwaarts keer wil ek nog 2 storieetjies met julle deel. Vanmôre kry julle 'n hele paar stories. En hier's die een. En dit is die verhaal van Morris Goodman. So kyk vir my gou hierna. Well, my story begins on March 10, 1981. It really changed my whole life. It was a day I'll never forget. I crashed an airplane. I ended up in the hospital completely paralyzed. My spinal cord was crushed. I broke the first and second cervical vertebrae. My swallowing reflex was destroyed. I couldn't eat or drink. My diaphragm was destroyed. I couldn't breathe. All I could do was blink my eyes. The doctor, of course, said all my life I'd be a vegetable. All I'd do is blink my eyes the rest of my life. That's the picture they saw of me, but it didn't matter what they thought. The main thing was what I thought. I picture myself being a normal person again, walking out of that hospital. The only thing I had to work with in the hospital was my mind. As long as you have your mind, you can put things back together again. I was hooked to a respirator, and they said I'd never breathe on my own again because my diaphragm was destroyed. But this little voice kept saying to me, breathe deep, breathe deep. Finally, I was weaned from it. They were at a loss for an explanation. See, I could not afford to allow anything to come in my mind that would distract me from my goal and from my vision. Well, I set a goal to walk out of the hospital on Christmas. That was my goal. Eight months later, I walked out of the hospital on my own 2 feet.
They said it couldn't be done. That's a day I will never forget. For people that are sitting out there right now watching this program that are hurting, if I wanted to sum up my life and sum up for people what they can do in life, I would sum it up this way in 6 words. Man becomes what he thinks about. En hier is my storie. Gedurende April 2011 is ek gediagnoseer met non-Hodgkin's lymfoma. Dis klierkanker. En dit na vele ondersoeke, vele afsprake by dokters en vele toetse. En in Mei 2011, 10 jaar gelede op 'n week na, het ek oor die drempel gestap van hierdie gebou. Dit is die onkologie afdeling van Flora Kliniek. Dit is die soort drempel wat 'n mens so ver as moontlik probeer vermy. Die beker waar jy bid dat dit eintlik maar by jou moet verbygaan. Ek het begin my behandeling en kan ek ook sê terwyl ek besig is met hierdie opname, is daar mense hier binne wat behandeling ondergaan. En van hierdie behandeling is regtig taaf. Dit is verskillende vorms van kanker wat hier behandel word, maar almal het een ding in gemeen en dit is dat hulle hoop die behandeling gaan werk. So in Mei 2011, 10 jaar gelede, het ek oor hierdie drempel gestap. En dit het my op 'n roete gevat waar my kop die hele tyd met my gesmokkel het. Aan die een kant hoop 'n mens dat jy hierdeur gaan kom, aan die ander kant is 'n mens onseker, veral die dag toe ek die uitslag kry, na 4 maande die gewas op my lewer. Na 4 maande het dit nie met 1 sentimeter gekrimp nie. Dan wankel 'n mens op die grens van wanhoop. Maar Januarie 2012, toe stap ek weer oor die drempel. En met die geleentheid het die dokter aan my gesê, jy is in remissie. Ek het dit beleef asof ek 'n bok is wat uit 'n krokodil se kake loskom. Die Here het vir my nog 'n kans gegee. En daai dag was die son helderder en die lug was blouer. En ek het geweet, daar's altyd 'n kans. Ek het vir baie daarna ook weer kans gesien. Maar baie belangrik is wat hier aangaan. Want 'n siekte is altyd hier en hier psigosomaties. En hier is ek 10 jaar later. En laat ek dit nou maar sê, ek voel regtig glad nie soos 'n held nie, ek voel meer soos Forrest Gump. Run, Forrest, run. Want 'n mens moet aanhou vorentoe beer. En in die proses besef 'n mens dat siekte is altyd hier in jou liggaam, maar ook hier in die kop en in die lyf. So dit gaan met ander woorde oor 'n mens se ingesteldheid, die wyse waarop jy trauma, terugslag, siekte, teleurstelling verwerk. Dit is van kardinale belang. En laat ek dit erken, daar's mense wat baie beter hanteer as ek. Hierdie is maar net my storie. Baie ander mense se verhale getuig van meer ontbering, oneindig meer ontbering. Maar dit gaan oor hoe jy dit op die ou einde liaseer. Met my pastorale besoeke aan Kobus en Suzette Bloem het hulle hantering van Suzette se terminale siekte my diep geraak. Toe die dokter, is dieselfde dokter wat my behandel het, vir Suzette gesê het, hulle kan niks meer vir haar doen nie, het hulle besluit, sy en Kobus, om te gaan toer deur ons mooi land.
En as ek reg onthou, tussen Keimus en Kakamas het Suzette die kar se venster afgedraai en die lemoenbloeisels geruik. Dit was in die lentetyd en haar woorde aan Kobus was, dis hemels. Ja, om terwyl jy besig is om te sterf, nog lentebloeisels te kan ruik. Dis vir my 'n preek. Run, Forrest, run. Dis 'n psigiese ingesteldheid waar jy uit al daai beenstitte eintlik uithardloop. Wanneer 'n mens besef jy het meer potensiaal as wat jy gedink het jy het. Jy het potensiaal om uit 'n situasie te kan groei. En ek bedoel dit psigies, geestelik. Die skrywer van die Hebreërsbrief skryf vir sy mense om hulle te bemoedig in 'n baie slegte situasie. En as 'n mens mooi gaan kyk, dan sê die Hebreërs skrywer eintlik vir hulle, run, Forrest, run. Maar hy sê dit in ander woorde. Hy sê, laat julle elke las van julle afgooi, daai beenstitte, daai geestelike beenstitte, en laat julle die wedloop wat voor lê met volharding voltooi, met die oog gefestig, nie op julleself nie. Dis baie belangrik, nie op jouself nie, want wanneer jy jou oog te veel op jouself vestig in jou nood, dan begin jy lei in 'n slagoffermentaliteit, 'n selfbejammering. Dan sê Hebreërs, nie op jouself gefokus nie, maar op die groter prentjie. Jesus, ons begin en ons volëinder. Lees gerus ook maar die vorige hoofstuk, spesifiek Hebreërs 11 vers 36 nog tot 39. Die skrywer skryf hierdie brief vir mense onder geweldige druk, sien ons. En die metafoor wat hy dan gebruik om hulle uit te lig is, die lewe is 'n wedloop. Run. Donderdag aand het ek gaan deelneem aan wat hulle noem 'n full moon ride hier so by Krydel. En dit is 'n fietswedren. So 40 km plus minus. En ek moet sê wat ek net weer daar besef het is daar's baie op en afdraandes. En so is die lewe ook maar. En met opdraandes moet 'n mens maar aanhou drap. As daar nou iemand in die Bybel is wat kon volhard, dan is dit Paulus. En ek vra vir jou, gaan lees gerus Paulus se tweede brief aan die Korintiërs, hoofstuk 11. Daar gaan dit oor Paulus se ontberings. Gaan lees dit. Maar na al sy terugslae, na al sy ontberings ter wille van die evangelie, is die konklusie waartoe hy kom in Romeine as 'n ryp mens swaar kry. Ontbering kweek volharding. En volharding kweek 'n soort egtheid in 'n mens. Want dit is 'n geloofstoets. Dit toets jou geloof. En egtheid bring hoop. Run, Forrest, run. Hardloop uit daardie beenstitte wat jou so vashou. Eintlik kopstitte. Kopstitte van onsekerheid en vertwyfeling en daardie stemmetjie wat vir jou sê ek kan nie. Daar is nie meer 'n kans vir my nie. Sê my, waar in die Bybel kry ons 'n gelowige wat opgee? Ja, daar is baie wat wil opgee. En daar is baie wat hard val. Maar dit gaan nie oor die val nie. Dit gaan oor die opstaan. En die hardloop. En die aanhou hardloop. En moet hou. Run, Forrest, run.